Goed, goeiemôre al die raadslede, amptenary en ook aan ons publiek wat op YouTube kan inskakel. Baie welkom by hierdie raadsvergadering. Ek het geen verskonings gekry nie. Ek gaan net 1 of 2 huisreëls wat ons net wil neerlê. Omdat Marius moet notuleer wie teenwoordig is by die vergadering, gaan ek net die raadslede se naam lees. Dan moet jy net vir my sê ja, dat dit genotuleer kan word so. Dus verstaan jy dit? Okay, nee, ek hoor. Ek kan hulle hoor. Goed. Raadslid Burger? Ja. Raadslid Europa? Ja. Raadslid Jacobs? Ja. Raadsheer Jantjies? Raadsheer Jantjies? Ek sien hom so, sy radio, sy is seker net op mute. Raadsdame Martinez? Raadsdame Martinez? Teenwoordig, speaker. Dankie. Raadslid Oktober? Ja. Raadslid Souls? Môre, ja. Raadslid Swart? Teenwoordig. Raadslid Tunisi? Ja, boeis. Raadslid Beyker? Raadslid Beyker? Speaker. Daar is hy. Raadslid Beyker is daar. Goed. Voordat ons begin met die vergadering, ons hoor jou. Voor ons begin met die vergadering, gaan ek vir Raadslid Beyker vra om net vir ons op 'n gepaste wyse te open. Kom ons sê dit ons Here Jesus, ons wil vir U baie dankie sê op 'n wonderlike dag wat U vir ons baie dankie Here Jesus dat ons môre kon geopen het Here en 'n nuwe dag te kan aanskou. Here Jesus, dit is met dankbaarheid, soveel dankbaarheid ook vir die reën Here wat ons vanmôre by mekaar kan wees. Here, terwyl ons dan nou op 'n gepaste wyse hierdie vergadering gaan begin, wil U met ons wees. Here, gee vir ons wysheid, kennis, alles wat ons vandag sal bespreek, Here. Ag Here, dat dit ook U goedkeuring sal wees, Here. Baie dankie Here Jesus dat ons met soveel vertroue na ons gemeenskappe kan kyk. Here, hulle is die leier. Daarom wil Baie dankie Raadslid Beyker. Voor ons met die vergadering begin, is daar net 2 dingetjies wat ek net wil aanraak. Die eerste is, namens die raad wil ons vir Elsie Zief baie geluk gewens met haar verjaarsdag vandag. Sy is in die burgemeester se kantoor, baie opvaardige, baie entoesiastiese persoon. Elsie, baie geluk met jou verjaarsdag. Sy het gesê sy sal die koek via e-pos stuur, raadslede, so kyk op julle e-posse vandag. Dan die tweede ding wat ek net wil noem is dat ek wil ook die amptenary en die raad baie geluk wens met die skoon audit wat Kaap Agulhas weer eens gekry het. Dit sê vir u dat hulle baie hard werk, ons het baie betroubare amptenary, pligsgetroue amptenary en bevoegde amptenary. Baie dankie van bykant af. Amen. Ek wil net, voordat ons verder gaan, die burgemeester het ook gevra dat hy ook net 'n woordjie kan spreek, voordat die raadsvergadering amptelik begin. Burgemeester? Ja, baie dankie. Ek weet nie, wil jy nog iets wil sê het? Nee, dis reg. Burgemeester, ek het gedag die spreker het gevra, kan maar aangaan met die agenda, maar is welkom om voort te gaan. Okay, baie dankie. Ek wil net die regstelling maak, Elsie is nie die burgemeester se kantoor, dis die MM se kantoor speaker. Ek weet nie wanneer hy verander in plaas vind nie, maar eerstens welkom ook. Sy werk aan al die kantore, burgemeester. Seënswense vir Elsie, baie dankie speaker. Ja, ek het gesien dat daar is nie op die agenda item waar die burgemeester 'n voorwoord spreek nie. Ek dink dis 'n baie belangrike raadsvergadering waar ons die begroting ter tafel lê. En van my kant af as burgemeester hartlik welkom al die raadslede.
Ek dink as ons terugkyk op die paar weke agter ons, dan kan ons eintlik dit opweeg teenoor die 3 jaar wat eintlik al reeds verby is, dat raadslede saam met amptenare werklik waar die leiding kon neem in ons verskillende gemeenskappe, en dat ons tog op hierdie stadium in Kaap-Agulhas dat die gemeenskappe bedien en gedien kon word in hierdie baie moeilike tye. Onderburgemeester, raadslede, munisipale bestuurders, direkteure, amptenare, as ook lede van die publiek wat inskakel op YouTube. It is firstly for me an absolute privilege and honor to table the 2020-21 budget today to the Council for final approval. Today, as we will enter within a month's time a new financial year, we all, locally as well as in our country, South Africa, finds ourselves in a boat that is at the moment on very, very turbulent ocean. The high waves of this turbulent and uncertain sea, midst in an unknown storm, threatens to sink the once strong and safe ship called South Africa. But now we as leaders on local government, as councillors, as officials, we all sit with a part of the paddle, what you call it, the roeispan, part of this roeispan, and help the president of our country, with which we all are called upon to help in order to bring the boat safely to the shores of South Africa again. It seems in many ways a very difficult and unhuman task, as the majority of passengers, South Africans, people in Cape-Agulhas already shout for help because of the uncertainty and inopportunities and the prospects ahead of us in our country and also in our municipalities. Dit is ons taak vandag in Kaap-Agulhas as leierskap om hierdie reddingsboot met die inwoners van Kaap-Agulhas veilig aan wal te probeer bring, op veilig te hou op hierdie stormagtige see, maar ook aan die einde van die dag hulle veilig aan wal te bring. Ek vra elkeen van u om in hierdie onsekere tyd, ons moet vertroue in mekaar het. Ons moet vertroue het in ons amptenare, ons moet vertroue het in ons leierskap van hierdie boot, en ons moet dit bevestig, want dit is al manier hoe ons mekaar as raadslede, as amptenare sal hoor, en ook in hierdie tyd ons publiek sal ondersteun met die liefde en die omgee vanaf die plaaslike munisipaliteit. In hierdie onsekere tyd en storm moet mense bedaard en ondersteunend wees. Ja, daar lê 'n verkiesingsjaar voor ons, maar dit sal eers aan die einde van 2021 wees, soos wat ek dit lees, die tendense. Maar nou in hierdie tyd lê vir ons 'n dreigende, onmiddellike oorlewingsstryd op hande in elkeen van ons as leierskap, politici, sowel as die administrasie. Ons as leiers van Kaap-Agulhas sal verseker nog in die volgende 3 tot 4 maande humanitêre hulp verleen aan die mees behoeftiges in ons onderskeie dorpe en ons onderskeie wyke. En ek wil weer eens aan elke raadslid vra dat enige lys wat mag ontstaan of wat bestaan, wat die mees behoeftiges weerspieël, dat hierdie lys in die komende maand, 2 maande hersien word, aangesien van ons mense op die lys toegelaat sal word om te gaan werk, of ons moet sekerlik maak dat ons werklik waar kyk na sosiale werker op 'n tydelike basis, om werklik waar die mees behoeftiges in ons gemeenskappe te bedien en te dien. Hierdie begroting wat voor ons vandag lê, maak voorsiening om ons mense in die volgende wintermaande, in die volgende 3 maande te ondersteun, maar ek moet ook weer eens hierdie geleentheid gebruik maak om ons bestaande NGO's in ons dorpe uit te sonder en te bedank vir die uitsonderlike werk wat hulle doen om die nood in ons gemeenskappe te verlig.
Sonder hulle sal ons dit nie kon gedoen het nie. Ek moet dit beklemtoon vandag in elke liewe dorp in Kapagallas. Ek kan vandag met alle sekerheid noem dat met die insluiting van Kapagallas munisipaliteit se finansiële bydrae tot noodverligting het die NGO's, as ook die publiek, die sakesektor, die kerk, die nominasie, die leierskappe, onmiddellik aan die werk gespring, direk na die eerste oproep uit my kantoor in die eerste week, en bydraes en verspreiding van kosvoorraad in die omgewing van tussen 2 en nou alreeds tussen 18 en 20 miljoen rand reeds binne Kapagallas die kostes van voorraad in ons gemeenskappe versprei het. Ek sal baie graag in die volgende weke so 'n verslag wil opstel en versprei in die media en ook 'n persoonlike boodskap namens die raad en administrasie van dank en waardering aan elke NGO binne Kapagallas uitstuur. South Africa has experienced very slow economic growth over the past 2 years, and it's not news. But for us, it's a challenge for each of us, each and every one, is that this slow growth will be further impacted with devastating consequences by the recent global outbreak of COVID-19 pandemic. We all know, and we all know, and are aware that the lockdown will place a significant strain on the national fiscus, and that will directly impact the financial viability of Agulhas Municipality also. National Treasury encourages municipalities to keep increases as low as possible, but we who are in the front line of community development and sustainable service delivery must ensure that through this budget, a viable and sustainable local municipality in Agulhas. We are committed to help our people and businesses who are in dire financial stress on an one-on-one basis, on merit, as they apply for help in the days and the months and weeks to come. Hierdie begroting spreek ook die onmiddellike werkloosheidprobleem wat sal ontstaan as gevolg van die pandemie, om ons mense in die werk te probeer plaas. Wijkstraatlede in samewerking met hulle wijkskomiteelede word ook bemagtig om hulle eie beplanning vir sekere spandering in hulle onderskeie wijke te doen, met 'n begroting van 'n X-bedrag van R150.000 per wijk. En 'n addisionele R600.000 word begroot om moontlike werkskepingsprojekte in samewerking met wijkskomiteelede in ons wijke te ondersteun. Ek bedank ons munisipale bestuurder Mr. Dean O'Neill, ons CFO Hannes van Biljoen, al ons direkteure vir hulle volgehoue insette in die beste belang van Agulhas. Ek dank een en elke raadslid in hierdie moeilike tye waarin ons staan vir ondersteuning, vir werklik waar vir die oorsigrol wat elke raadslid in hom of haar aparte rol as raadlid speel. En dan weer eens, soos speaker gesê, ter afsluiting wil ek ook as burgemeester my dank en waardering uitspreek teenoor ons personeel, ons munisipale bestuurder, ons direkteure, bestuurders, dat ons weer eens, jy weet, kon bekend maak, en ek sien ons op social media, ek sien ons in die WhatsApp groepe, dat weer eens Agulhas is een van die munisipaliteite wat ons clean audit kon hou. Weer eens, en dat ons werklik waar ons dank en waardering uitspreek, dat elke amptenaar, elke raadslid vir die oorsigrol wat hy of sy speel in die afgelope jaar. Dan wil ek ook net graag die munisipale bestuurder vra, dat ons na afloop van hierdie vergadering, miskien voor die einde van hierdie dag, dat ons ook in ons publiek bekend maak vanaf Agulhas. Ons het verneem dat die president se aankondigings dat die groot deel van plaaslike munisipaliteite of regeringssfere oop mag wees vanaf 1 Junie, en dat ons tog aan ons publiek nog vandag uitstuur wat 'n impak, wat is oop binne Agulhas, wie is beskikbaar vir dienste, en dat ons dit op sosiale media versprei.
En dat ons tog, mense lees nie altyd, hulle sit nie altyd of lees nie koerant nie, dat mense ook van munisipaliteit se kant af ingelig word rondom die vlak wat se 3, wat wettig en wat onwettig is. Basiese goeders, mense vra, mense bel elke dag vir ons, mag ek aan vis vang, mag ek op die see gaan loop, mag ons huisbediendes kom werk. So hierdie basiese klein goed, laat ons dit net onder attent bring van ons inwoners vanaf die munisipaliteit se kant af. Baie dankie en ek hoop en bid vir 'n geseënde raadsvergadering in hierdie tyd. May God bless Cape Agulhas and may God bless the entire country South Africa. Baie sterkte vir hierdie vergadering raadslede en amptenare. Baie dankie burgemeester. Dankie vir die woorde. Meneer O'Neill. Baie dankie speaker. Ek dink as ons net by punt nommer 5, die notules van die vorige vergaderings voorgelê vir bekragtiging. En dis die notules van die spesiale raadsvergadering wat gehou was op 21 Mei 2020 en is aangeheg vanaf bladsy 1 tot 6. Goed, die notules is versprei aan al die raadslede. Is daar enige vrae rondom die korrektheid van die notules? Speaker? Wat is dit, Jantjies? Ja, ek my weerstelling uitspreek dat ek geen kennis gekry van hierdie vergadering nie. Jy weet, ek is 25 jaar, ek kan maar lag, net soos jy wil. Maar ek is 25 jaar op hierdie raad en ek het 2 raadsvergaderings gemis. En dit wys net vir my weer met watter raad ek op die oomblik te doen het. Hy nie meer kennis kry van vergaderings of. Dankie. As dit Jantjies, ek neem kennis daarvan. Ek dink al die raadslede het 'n e-pos gekry rondom die vergaderings. Ek weet jy het nie e-pos nie. So ek sal net 'n bietjie dit opvolg. Ek dink die raadslede of die amptenary skakel die gewoonlik om dit te kom afval. Dit is geen beskoning nie. Ek het al die tyd al e-pos. E-pos. Dankie. Goed, is daar enige vrae rondom die notules? Speaker. Wat is dit, burgemeester? Ja, speaker, ek net verwys na Raadsheer Jantjies se inset. Ek meen dat ons nou nie mekaar verkeerd verstaan nie, dat lê dit by die raad uitnodigings of lê dit by 'n amptenaar, dat Raadsheer Jantjies nou nie sê dat dit wys net met watter raad ek te doen het nie. Ons waardeer Raadsheer Jantjies se insette oor die algemeen oor 25 jaar, maar dat ons net asseblief ons woorde reg gebruik wanneer ons verskonings aanbied, wanneer ons nie uitnodigings kry of nie kry nie, asseblief. Dankie. Dankie burgemeester, ek sal dit opvolg met die amptenary. Dankie. En Wim? Dankie speaker. Ek neem dan aan dat die notules so aanvaar word. Reg so. Yes, speaker. Reg so. Baie dankie speaker. Dan kom ons by punt nommer 6 en burgemeester het reeds sy inleiding gegee and it's about the approval of the annual budget in respect of the 2020-2021 financial year. We have had a number of meetings on the budget. The last one was the budget steering committee that was held this Tuesday. We have worked in all the information that we did receive on it, and the mayor has also alluded to some of the items that we have included in the budget. And therefore, the management recommendation is that council resolves that the annual budget of the municipality for the financial year 2020-21, as per the budget-related resolutions of the budget document and indicative for the projected outer years of 2021-22 and 2022-23, be approved as set out in 1.8 annual budget tables in respect of the following schedules. That's the executive summary of revenue and expenditure in table A1, budgeted financial performance,
the budgeted financial performance in table A3, budgeted financial performance table A4, budgeted capital expenditure by vote, standard classification and funding table A5, budgeted financial position table A6, budgeted cash flows table A7, cash back reserved accumulated surplus reconciliation table A8, asset management table A9, basic service delivery movement measurement table A10, council notes part 2, other related supporting documentations completed where applicable from table SA1 to table SA38, and that council approves and adopts the draft tariffs listing for services as per Appendix A with effect from the 1st of July 2020. Council approves and adopts the draft SDBIP in respect of 2020-21 budget year per Appendix B. Council notes the service level standards to be submitted as required in terms of National Treasury Budget Circular attached as Appendix C. Council notes the procurement plan to be submitted as required in terms of National Treasury subject to further scrutiny and attached as Appendix D. And the Council notes the financial related policies have been reviewed in respect of the 2020-21 budget year, and any amended policies be submitted as a separate item before the start of the new financial year. Dankie Raadslid Martinez. Speaker, baie dankie vir die geleentheid om te kan reageer op die begroting. Speaker, ek dink alvorens ons kan gaan na die bestuursaanbeveling om te aanvaar of nie te aanvaar nie. As die agtergrondinligting rondom die finale begroting vir die meeste of 'n sekere van die raadslede onseker. Want nie al die raadslede, en ek praat nou spesifiek van raadslid Buiker en raadslid Europa was by die steering komitee vergadering nie. Raadslid Jantjies was ook nie daar gewees nie. So ek dink daar is goed in hierdie finale begroting waaroor die raadslede uitklaring moet kry. En ek wil voorstel dat ons eers soort van 'n inleiding kry van die CFO af oor wat was gewysig vanaf die konsepbegroting na die finale begroting, sodat al die raadslede ontpaar kan wees van die verskille wat daar is. As ook wil ek graag hê dat moet spesifiek uitgewys word na die pandemie, die COVID-19 pandemie, en hoe word dit aangespreek binne die begroting? Want ons is mos nou binne abnormale omstandighede huidiglik. Ons het die konsepbegroting gekry en geformuleer in Maart maand. Toe was dit net voor die lockdown. So daar baie dinge nou verander en die begroting, die finale begroting moet dit ook nou kan aanspreek. En ek wil graag hê die CFO moet dit ons uitwys. Dankie Speaker. Raadslid Tunisi. Thank you very much, Speaker, for this opportunity. My input, Speaker, was to approve the recommendations as it was put there. So I'm saying let's approve it as it is, as the MM has read it. So I hear what the councillor is saying. Thank you. Goed, meneer O'Neill. Waar is die nou? Ja, Speaker. Is Hannes op die lyn? Ja, Hannes is in die vergadering, Speaker. Sal hy vir ons 'n bietjie terugvoer kan gee rondom die versoek van Raadslid Martinez? Ek is seker hy kan Speaker spesifiek ten opsigte van die verhoging in die tariewe en dan ook wat ons toegelaat het vir die COVID-19 pandemie. Is daar seker net Raadslid Tunisi 'n voorstel gemaak, so vra jy dat ons eers dit doen en dan die voorstel hanteer? Ja, asseblief. Goed, baie dankie Speaker Hannes. Dankie meneer die Speaker. Ja, ek dink as ons gaan kyk in terme van sedert die konsepbegroting goedgekeur was einde Maart, is daar definitief sekere aspekte wat in ag geneem moet word,
waarvan een die besliste of die grootste impak het, naamlik die COVID-19 pandemie en dan ook die inperking wat daarmee saamgegaan het. En ek dink is al reeds sekere aksies geneem in die huidige begroting wat gedurende die aansuiweringsbegroting in Junie ook goedgekeur sal word. Dan verder ook wat ons nou gaan kyk het is in terme van die aankondiging deur Eskom om 'n 13 biljoen rand in die vorige jare se tariewe te verhaal. Die impak huidiglik is nog onbekend, alhoewel ons wel aansoek Kan jy my hoor? Ons kan jou nou hoor, anders gaan maar Nou voort. kan as jy nou kan is hoor. Ja, so en dan ook wat baie belangrik is, as gevolg van die inperking is daar sekere kapitaalprojekte wat geïdentifiseer is wat moontlik nie by die einde van die jaar voltooi sal word nie, wat ons dan nou ook in terme daarvan dan oorgerol het en alreeds ingesluit het in die nuwe jaar. En dan kan ek net vir u noem in terme van ekonomiese resessie waarbinne ons huidiglik is dit gewoonlik oor 'n langtermyn. Daar's definitief verskeie impakte waarna die burgemeester ook verwys het, naamlik moontlikheid van verhoging in werkloosheid, ook miskien besighede wat gelikwideer mag word in die proses, klein tot medium besighede waarna gekyk moet word. En ek dink dit is ook dan nou die rede waarom daar ook spesifiek in terme van ons sosiale ondersteuning ook 'n beleid voorgelê word vandag aan die raad wat spesifiek dan spreek dan tot die COVID-19. Ook dan wat ek dink wat die besluit ook is gewoonlik gedurende ekonomiese resessie is om te kyk sover as moontlik dat die kontantreserwes soos ook die kontantfondse van die raad bestuur dat hy nie onnodige uitgawes aangaan nie deurdat jy jou beperking het op nie prioriteit tipe van uitgawes waaraan ingeperk is. En soos wat ons reeds vir u genoem het tydens die konsepbegroting het die raad al reeds in 'n groot mate baie sterk gesny in terme van ons algemene uitgawes in lyn met ons kostebesparingsbeleid en dan ook in terme van ons kapitaal om te verseker dat dit binne die bekostigbaarheid bly, binne die toegelate en fondse wat ons beskikbaar het. En kan ek net noem, ek bedoel dat dit ongeveer van die aanvanklike behoefte van 77 miljoen dan nou teruggesny is. Om by u vraag te kom, dan die aanpassings en die veranderinge vanaf die konsepbegroting tot huidiglik toe. Huidiglik in terme van die tariewe is ooreengekom in terme van ons langtermynplan dat die tariewe soos wat ons huidiglik dan nou deurgegee het, dat dit onveranderd is en ek bedoel dit is vir belasting 7% as ook vir die ander dienste wat ons dit dan so aandui om te verseker dat ons nog steeds op 'n finansiële volhoubare wyse kan voortgaan. En ook dan die insette wat ontvang was vanaf die publiek om te kyk na moontlike laer inkomste, moet ou gaan kyk waar jy verder kan gaan sny. En ek dink dit wat reeds in die begroting ingesluit is, sou 'n ou verder gaan sny op jou bedryfbegroting, dan het dit ook 'n impak wat dit moontlike impak kan hê op die standaard van dienslewering. En ek dink van die munisipaliteit is die besluit of dit wat reeds aanleiding gegee is om sover as moontlik dat ons hierdie standaarde kan handhaaf. Ek weet daar was ook insette gewees in terme van die aanpassings, salarisaanpassings. Ek weet dit is iets wat reeds ook deur die raad aangespreek is, wat in terme van by Salga lê, waar gepoog moet word om dit dan op 'n kollektiewe basis te hanteer, alhoewel die aanleiding dan ook is dat munisipaliteite dit op 'n onafhanklike individuele wyse sodanige vrystellings dan sal moet indien. Maar vanweë die tydsperk en al daai tipe van goed, is daar verdere gesprekvoering, neem ek aan, met Salga om te gaan kyk na die aangeleentheid, veral spesifiek in die situasie wat ons huidiglik bevind met verhoogde werkloosheidssyfer as ook die impak op die gemeenskap daar buite.
So in terme van die tariewe, so ek sê dit wat aanvanklik voorgehou was, dit is die rede waarvoor dit is, en soos ons sê, as ons moet terugsny op tariewe, gaan dit beteken dat ons dan ook dienooreenkomstig sekere uitgawes moes aangepas het. Dan wat ons gaan kyk het, verder met deursigtigheid in terme van die kapitaalbegroting, het ons sekere goed oorweeg, waar sekere van die prioriteite, naamlik die aankoop van die minibus, wat ek weet by verskeie van die insette ook na verwys het ons dit uitgeskuiwe, alhoewel daar 'n spesifieke doel was daarvoor, en wat ons dan ook bygekom het sedert die konsepbegroting is die oorrolfondse in die omgewing van omtrent R4.4 miljoen. Dit sluit in die projekte wat ons voorsien wat nie voltooi gaan word nie, en dit is die watersuiweringsgedeelte. Dit is 'n gedeelte van die kostes wat ons voorsien, ons gaan nie alles kan spandeer nie. Is daar omtrent R2.5 miljoen wat uit lenings gefinansier is wat ons oorgerol het. Daar's 800.000 vir die industriële gebied se dienste, die paaie wat op plek gestel moet word, wat ons voorsien wat dalk nie in die jaar gaan plaasvind nie. Dis 800.000. Dan in Napier is daar 'n bedrag van 600.000 wat ons ook oorgerol het. Dit is in terme van die sokkerveld wat gebou moet word. Daar was op tender uitgegaan, die ouens het nie voldoen aan die vereistes nie, en ook die kostes was baie hoër gewees. So as gevolg van die inperking het ons prosesse vertraag, en is die bedrag dan ook oorgerol om bygevoeg te word by die nuwe jaar. Dan voorsien ons ook die bulkmeters, vanweë die pandemie is dit moeilik om dit te bekom, en is die tydperk langer, alhoewel dit reeds toegeken is die tender, om dit dalk te kan kry. Dis 'n bedrag van R500.000, en dit is uit 'n toekenning wat die gelde befonds word. En dan is daar ook hier en daar by die verkeersdepartement is die verbetering aan die geboue was daar 100.000, as ook by die toetssentrum self is daar sekere kostes wat opgaan. Dit is in kort basies die bedrag, dit wat bygekom het ten opsigte van dit, en dit is suiwer basies die oorrolfondse wat gaan meebring dat ons kontantposisie as gevolg van die nie-spandering moontlik met hierdie bedrag verhoog word, soos in terme van ons projeksies, en dat dit dan in die nuwe jaar nie addisionele finansiële druk sit nie, maar dan die fondse wat nie benut is nie, dat dit wel dan in die nuwe jaar verbruik gaan word. Dan ook wat ons alreeds na gekyk het spesifiek wat die burgemeester na verwys, en ook ek dink van die raadslede se insette, dit wat gekom het, om spesifiek te gaan kyk na tipe van werkskepping geleenthede om die ekonomie, plaaslike ekonomie te probeer aan die gang hou. Is daar dan ook gekyk om 'n toekenning te maak per wijk, waar sekere projekte dan geïdentifiseer word met ek dink die primêre doel om in 'n mate om werkskepping te skep, maar ook is daar dan 'n addisionele R600.000 dan ook bewillig verder, wat in terme van die toekenning waar daar hulp toegestaan kan word. U sal ook merk dat in terme van die huidige aanpassings wat ons gedoen het op die COVID, en dit is baie moeilik om huidiglike presiese voorspelling te maak wat die impak is in terme van waar ons lê. En ek dink is een van die belangrikste aspekte waarna ons sal moet gaan kyk in die nuwe jaar is die finansiële aanwysers met spesifiek wat verband hou met die debiteure betalingskoers, die tydperk wat ons vat om die debiteure in te vorder, as ook die likwiditeitsposisie van die munisipaliteit, om te gaan verseker dat ons dit op 'n maandelikse basis doen. As gevolg hiervan, en omdat ons relatief konservatief is in ons benadering, het ons betalingskoers verminder van die gemiddeld oor die afgelope aantal jare van 95%, het ons dit verminder na 90%, en dan in die buitejaar dan 'n 93%, en dan weer in jaar 3 het ons dit verhoog na 96%. Die impak daarvan aan die verliese in kontant inkomste vir die raad is ongeveer 40 miljoen oor die 3 jaar. En jy sal sien in die begrotingsdokument gebaseer op hierdie konservatiewe vooruitskatting huidiglik, het dit 'n baie negatief impak op ons kontant, dat ons in jaar 3 feitelik omtrent al ons kontantreserwes dan sal uitput as ons sal voortgaan op die huidige stand. Ons is vol vertroue dat ons gaan poog om sover as moontlik ons koers te hou in terme van
die betalingskoers van bo 97% of 97% wat voorgestel is in die langtermyn finansiële plan om te verseker dat die munisipaliteit finansiëel volhoubaar bly en dat ons nie minder as dit gaan nie. Ek kan vir u noem die impak van COVID-19, die inperking, alhoewel ek neem dit sal hoe langer dit is, sal dit groter word, waar ons huidiglik gestaan het op 'n invorderingskoers van 109%, het dit geval na 107% tot einde April en die verwagting is dat dit nog verder sal verlaag, maar dit is van kritieke belang dat ons moet gaan verseker dat in terme van ons konservatiewe benadering dat die betalingskoers nie laer as 90% is. Die moment as dit laer as 90% sal val, gaan dit beteken dat ons verder in hersal moet besin met aansuiwerings om ons uitgawes verder dan te besnoei om te verseker dat ons nog steeds binne die finansiële raamwerk bly om nie al ons fondse dan uit te put nie. So dit is in kort die enigste verandering. So dis die oorholfondse van plus minus 4.4 miljoen rand wat bygekom het en dan is dit ook die 600.000 rand wat ons addisioneel bewillig het vir die COVID-19. Soos ek sê, daar is reeds voorsiening gemaak binne die huidige jaar wat ons voorsien met van die spandering wat ons nog gaan doen, wat ons in die nuwe jaar toe sal inneem, wat ons ook dan monitor afhangende van die behoefte. Dis ook belangrik dat ons moet gaan kyk gedurende hierdie tyd dat ons moet steeds fokus op die primêre dienste wat binne die mandaat van die munisipaliteit is, dat ons nie sal gaan kyk na onbefondste mandaat nie, want soos ek sê, ons is nie daar om voedsel te voorsien nie, dit is departement maatskaplike werke en al daai goed en dan ook van die ander departemente wat primêr verantwoordelik is, maar dit is belangrik dat ons gaan kyk dat wel die gevalle wat deur hierdie net val, wat nie daadwerklik aangespreek word nie, dat ons daai gevalle moet help en dan verder moet probeer so gou as moontlik die ouens op die stelsels kry, dat hulle kan voordeel trek uit die breër bewilligings en toegewings wat gemaak is deur die president om toegang tot daai fondse te kry. So dis belangrik dat ons so ver as moontlik gaan kyk na sekere ons primêre dienste, veral in die gevalle van die mense wat baie kwesbaar is, die informele gebiede, dat ons gaan kyk in daai gebiede spesifiek. Het ons alreeds toekennings ontvang vir addisionele watertanks wat ons opgerig het, en ons kyk ook na ander soortgelyke tipe van goed, soos byvoorbeeld toiletgeriewe, waarvoor ons ook besigheidsplanne dan ingedien het, om sover as moontlik dan ondersteuning te kan kry. So, dit in kort, is dat daar nie werklik enige aanpassings gemaak is sedert dit nie, maar dit is belangrik, soos ek sê, ons het wel die koers aangepas, wat maak dat ons kontantposisie oor die 3 jaar swakker gaan lyk, en indien ons sit die bestuur binne die konservatiewe raamwerk of aanwysers wat ons daar gestel het in die begroting nie. Dankie meneer die spreker. Dankie meneer Van Biljon, baie dankie vir die insette. Raadsdame Martinez, is jy hand nog op of wil jy weer 'n vraag vra? Die mikrofoon is af, raadsdame. Dankie meneer Van Biljon vir daardie goeie verduideliking van wat plaasgevind het tussen die konsepbegroting en nou die finale begroting. Die gelde wat beskikbaar is vir humanitarian assistance is ook om van kennis te neem, dis baie goed. Ek sien net hier in die begroting wat ons deurgekry, die dokument self, die 900.000 rand staan onder die wijksraadslede, ja, waar al die wijke moes nog gaan baat vind. Dan is daar 'n addisionele 600.000 rand wat staan teenoor die burgemeester. Nou die burgemeester is ook 'n wijksraadslid. So my vraag is net, ons het in die verlede gehoor toe Bridget Mitchell nog die burgemeester gewees het, dat raadslede mag nie fondse het nie en bestuur nie. Nou ek wil graag weet hoe hierdie fonds dan bestuur gaan word, hierdie 600.000 rand wat onder die burgemeester staan, en dan het ons ook instruksies of ons het skrywes deurgekry van nasionale tesourie dat hierdie begroting, omdat dit nou in die tydperk plaasvind van die COVID-19 en die lockdown, kon ons mos nou nie normale publieke deelnameprosesse het nie. Ons kon nie vir die mense gaan en vergaderings hou en vir hulle gaan op die skerm wys en sê dit is die draft
en sovoorts nie. So my versoek is dan dat ons moet kyk hoe die begroting vir ons gaan hou na 2 of 3 maande. Want hierdie begroting spreek nie 100% die pandemie aan nie, want ons kan nie voorsien wat gaan gebeur nie. So ons sal moet 'n aansuiveringsbegroting binnekort dan het, binne 2 of 3 maande nadat die begroting vandag goedgekeur gaan word. Dankie, Speaker. Baie dankie, Raadsdame Martinez. Ek sien raadslid Europa. Is jou hand op? Raadslid Danny. Raadslid Martinez, ek kan nie by jou handjie afhaal. Okay. Baie dankie, Speaker, vir die geleentheid. My bekommernis is net, Speaker, is dat ek nou geluister na die insaag van wat meneer Van Biljon nou genoem het. En wat my teleurstel, Speaker, is dat vir 3 jaar, ons gaan nou so 4 jaar gaat ons nou in, wat 'n publieke deelnameproses met elke wijk gehou word. Insaag van die gemeenskap, insaag van die wijskomitee, insaag van die raadslid. En soos ek kan sien vir die afgelope 3-4 jaar, is die versoeke wat die gemeenskap van wijk 6 Bedaarsdorp ingestuur het vir die munisipaliteit, as daar nog geen versoek van hulle aangespreek het. Ek weet nou nie wat die onderburgemeester Kili nie, want ek sien sy lag die afgelope tyd. En ek wil haar net verseker dat jou lag gaat nie verlang visie. En Speaker, as dat, soos ek nou weer sê, Speaker, en dit is vir my 'n baie groot teleurstelling. En my teleurstelling is aan die uitvoerende burgemeesterskomitee, want dit is die persone wie die besluite neem, wat word in elke wijk gedoen. Ek meen, hoe kan hulle die wijke besoek, veral wijk 6 in Bedaarsdorp, en dan vir daai gemeenskap sê, ons doen baie dinge vir julle, maar hulle wil nie eers die behoefte van die gemeenskap, die versoeke wat hulle rig, wil hulle nie eers aan die gemeenskap toestaan nie. Ek meen, dis 'n teleurstelling. En die burgemeester het ook genoem dat die raad is daar om die publiek Kapagallas gemeenskap te help. Maar as ek kyk aan die begroting, alles word net verhoog. En as ek kyk aan die versoeke van die verskillende wijke, vra die mense verkortings op die belasting, kortings op die dienste, op verskillende kortings vra die mense. Maar tot dit word nie aangespreek nie. En ek voel dit is nie regverdig teenoor die publiek van Agulhas Municipality nie. Dankie, Speaker. Dankie, Raadslid Europa. Raadslid Polswart. Ek dink onderburgemeester aan vir my nou op. Goed. Raadslid Tunisi. Thank you so much, Speaker. Speaker, one thing that I need to, I have a right to laugh. And no one can tell me when to laugh and when not to laugh. The one thing that makes me, that I'm concerned of, the 2 councillors that has just spoken, the CFO has mentioned that there was a lot of inputs from the community. For the first time, we had a lot of inputs from the communities. So I don't understand what Councillor Denny is saying, that that's for Suka and the community inputs and all that, but the CFO has mentioned it. Secondly, Councillor Denny, you are misleading communities saying that there's nothing that has been done in Ward 6. You are really misleading this council. If you read through your budget, if you read through the documents that has been sent out, we can all see there is, in every ward, there's something that's going to be done by this council. Whether how big
or how small. We need to take note of whatever this municipality is doing and has been doing in all wards. So let us not mislead. Let us make sure that we send the correct information, not misleading our communities. Then it's unfair. It seems to me that there's councillors that are not prepared, that did not prepare themselves, did not look at the documents that the officials has given us, so that we can see what is in this budget. Thank you so much, Speaker. Thank you, Councillor Tenisi. Burgemeester? Baie dankie, Speaker. Ek het nou gehoor wat Raadsdame Eve en Raadslid Europa sê. Ek dink dit wat Hannes gesê het ook en wat hierdie raad dan uitgevoer het in die afgelope 3 jaar, moet ons basies let as leierskap op die volhoubaarheid van die munisipaliteit. As ons werkbaar sien in 2016 en vergeleke met 2020 finansiëel hierdie munisipaliteit, dan moet die gemeenskap werkbaar hulle kan rustig slaap. Raadsdame Martinez het in haar repliek gesê, juist gesê in die ware woord, ons weet nie wat voor ons lê nie. En ek dink dit is nou in besonder leierskap wat werkbaar moet gewys word, omdat ons juist nie weet wat op ons land, die wêreld, in besonderskap Agulhas wag nie. Dit wat ons in die afgelope 3 jaar werkbaar finansiëel opgebou het, ek het al hoeveel keer gesê, jy weet, sodra enigeen van ons wil baie graag 'n towerstaf het om al die probleme in ons gemeenskappe, jy weet, weg te wens en reg te doen. Maar die realiteit is, alles het iets te doen met geld. Ons het gesien en ons weet wat die munisipaliteit of die inwoners gevra het 2016 tot op nou in die IDP, en ons doen dit elke jaar. Jy eet 'n olifant stukkie vir stukkie. En wat in die afgelope 3 jaar plaasgevind het, as ons nou gewys word hoe deur van die raadslede, hoe die burgemeesterskomitee of die burgemeester bestuur en sy insette op gemeenskappe, dan kan ek werkbaar vir u sê, as gemeenskappe reg ingelig word oor dit wat plaasgevind het, klein of groot oor die afgelope 3 jaar, dan is daar wesenlike verskille. So ek wil hê en ek het gevra dat ons as raadslede veral nou, dat ons in ons ons moet eintlik nou, is elke munisipaliteit is deel van die puzzle om die hand van die president van hierdie land te versterk, om Suid-Afrika eerste te stel, om ons gemeenskappe eerste te stel, en ook om ons plaaslike inwoners werkbaar deur hierdie tyd van onsekerheid te dra, en dat ons gesond aan die kant sal uitkom, want na COVID-19 is 'n munisipaliteit wat nog met daar basiese dienste lewe. Baie dankie, Speaker. Dankie, burgemeester. Raadslid Buyker. Raadslid Buyker, is jou hand op nog? Ja, dankie Speaker vir die Jy is nog geleentheid. gemute. Speaker, ek het nog gemute. Nee, ek is nie meer gemute. Daar is hy. Reg. Is dit reg? Is dit reg, Speaker? Praat maar. Ons hoor jou. Is hy? Praat maar. Speaker, terwyl ons nou praat van die begroting, so 2 punte van my kant af, en dit gaan oor my wijk, en die 1 punt gaan oor die containers wat nou opgesit was, of nog besig is met die proses. Baie dankie vir die, dit was 'n versoek van 'n jaar gewees, rondom die small besighede. Ek soek net meer duidelikheid nou oor die implementering van dit. En dan die tweede punt gaan oor die tee van die strate. Die strate is ons nog is nog geplafoi, maar daar is nou nog strate wat nog oop is. Word dit gehanteer in die begroting of kom dit by die volgende nasionale boekjaar? Ek sien dit nie so duidelik nie. Ek sê dat ek nou misgekyk het. So oor daai 2 punte wil ek net duidelik hê, Speaker. Raadslid Buyker het 'n bietjie opgebreek.
Soos ek verstaan, wil jy 'n bietjie meer inligting hê rondom die containers ding. Ek dink dit is 'n punt wat op die agenda is nie. Ek dink ons moet dit op 'n ander geleentheid dit bespreek. Nee, speaker, dit gaan terwyl ons nou besig is met die begroting. Dit was ons deel van die begroting gewees. Dat ons moet kyk na ons klein besighede. Dit was ook 'n versoek wat op die IDP gewees het rondom waar kan ons mense akkommodeer om hulle besighede te bedryf. En nou is die containers nou opgesit en daar's nog baie vrae rondom dit. So ons wil net duidelikheid daaroor hê en dan die ander punt gaan oor die deur van die strate. Die strate wat nou nog uitgesluit is, wat nou nog nie geplavei. Hoe word dit gehanteer? Raadslede, kan ek net vra dat as jy nie praat nie dat jy mute, want daar's nou 'n klomp steurnis wat op die oomblik plaasvind en ons kan nie die raadslid hoor wat praat nie. Mute asseblief julle almal as julle nie praat nie. Dankie. Raadslid Burgemeester? Spreker, net op die twee, ek dink CFO kan ek net help, die toekenning van die containers en die eco-hub in Ward 3, dit was spesiale fondse wat ons gekry het uit provinsie uit. Die geld is daar, dit is gespandeer. Die tier van die, of die plavei van die strate is het MIEK-fondse. Anders het juist gesê, die MIEK-fondse, die geld word gespandeer. En enige kapitaal, en dit is ook deels wat raadsdame Martinez gepraat het, juist kapitaalprojekte, as ons kyk na ons kapitaalbegroting, dit is juist 'n inset van hierdie munisipaliteit, dat ons seker maak dat kapitaalprojekte voortgaan, dat seker kapitaalprojekte oorgerol word, dat ons daarmee kan voortgaan in nuwe finansiële wat eintlik ook werksgeleenthede verseker aan ons gemeenskappe. Maar spesifiek van raadslid Baker, is dat die container, die eco-hub sal klaargemaak word met die fondse wat ons uit die premierstoekenning uitgekry het. Ek dink was in die bedrag van 1.5 miljoen rand, nadat ons aansoek gedoen, die besigheidsplan daarvoor geskryf het, en dan ook die plavei van die strate. Ek dink hulle is mee besig mee, dit sal afgerond word. Dit is geld wat beskikbaar was. Baie dankie. Dankie burgemeester. Raadslid Jantjies. Dankie, Speaker. Speaker, ek wil net kommentaar lewer op burgemeester se vorige gesprek. Dit gaan nie oor die begroting nie, maar wat hy genoem het van die finansiële posisie wat die raad ingewys het in 2016 en nou 3 jaar later. Ek wil net om sê, ek is nie so seker hoeveel het gewys het nie, maar ek dink dit was die raad in 2016 omtrent 10 miljoen rand op belegging gehad, en vandag het die raad omtrent 60 miljoen. Ek wil net een item vir u noem, dat ons paai in Kaapagulhas, ek wil nou nie die regte woord doen nie, want ek wil nou sê, het is anders in hoe, maar ek wil vir u sê, dit kan die raad, as 200 miljoen rand kos, dit het meneer Dion Wasserman hulle vir ons in 'n vergadering gesê, so, om geld by mekaar te maak, jy sien wat die COVID-19 nou gemaak met geld, binne hierdie jaar het ons 3 renteverlagings gehad. So geld beteken niks. Jy moet die dienste daar buitekant vir die mense lewer. So die sal nog baie spaar om weer hierdie standaard wat in 2016 en net 'n paar jaar gewys het in Kaapagulhas op standaard te bring. Dankie. Speaker. Goed, dankie Raadslid Jantjies. Raadslid Europa. Waar is hy nou? Ek is hier, Speaker. Ek unmute net my speaker. Kan almal my hoor? Kan almal my hoor? Okay. Speaker, ek wil net noem aan onderburger Tunesië. Ek is nie hier om die publiek te mislei nie. Ek praat van wat op hierdie dokument staan. En dat sy vir my kan wys op die dokument as enige projek wat geïdentifiseer is vir wijk 6 Bedaarsdorp, dan sal ek bly wees
En as sy dit nie kan bewys nie, verlang ek dat sy vir my om verskoning moet vra. Want sy kan nie vir my sê ek mislei die publiek en ek sit met die dokument die voor my moet al die projekte wat op die dokument is. Nou hoe kan sy sê dat ek is nou besig om die publiek te mislei? Dis mos lelik. En dis mos nou verkeerd van haar. Want die feite is hier duidelik. En dan wil ek ook iets noem, speaker, wat die CFO gesê het van die goeie diens wat gelewer word in die gemeenskappe. Ek stem mee 100% saam mee. Want as ek die wyke beweer, speaker, is dit morsig veil. En dit is nou net nie van die tyd nou van COVID-19 nie. Dis voor COVID-19 se tyd dat die gebiede so is. En ek sal bly wees want jy sien nie meer EPWP mense wat soos in die verlede die gebiede skoon gemaak het nie. Jy sien CWP mense, maar dit is nie almal wat die gebiede skoon maak nie. En ek wil net daar sê dat ek stem mee 100% saam met die dienste wat gelewer word in ons gemeenskappe nie. Want dit lyk regtig, dit lyk sleg. Speaker, my hand Goed, is ek op. dink ons het nou genoeg insette gehad tot op hierdie stadium. Munisipale bestuurder, is jy nog daar? Ek is nog hier, Speaker. Goed. Kan ek 'n voorstel kry dat die begroting soos wat hy huidigelik is aanvaar word? Daar is 'n versoek gewees dat ons verder weer op 'n aansuiveringsbegroting gaan kyk as daar enige verdere ontwikkeling is rondom die COVID-19 projek, wat ek dink nie 'n onredelike versoek is nie, waarna ons dit weer kan sien. Maar ons moet ons begroting deurkry want ons moet ons goed beginne werk. So kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die begroting soos dit voorgelê is. Die persoon wat dit doen, kan almal net eers hulle hande afhaal, asseblief. Anders is daar net verwarring. Goed, kan ek 'n persoon wat dit voorstel net vir my sê jou naam en die voorsteller se naam en vir my sê jy stel dit voor? Speaker, kan ek maar? I have, Ja. I think 20 minutes ago, Speaker, I have asked that we approve the budget as the MM has read it to us and as all of us has gone through the document. So I'm saying again, Zukiswa Tonisi, I am asking that we approve the budget. Thank you. Goed, kan ek 'n sekondant kry vir die voorstel van Raadslid Tunisi? Ek sekondeer, Speaker. Dankie, Raadslid Burger. Is daar iemand wat 'n teenvoorstel indien? Enige iemand wat 'n teenvoorstel indien? Speaker, my voorstel is nie 'n teenvoorstel nie. My voorstel is 'n addendum tot die bestuursaanbeveling. Ons het mos nou die bestuursaanbeveling daar. Ek het versoek dat in die lig van die pandemie waar ons nou nie weet wat die toekoms vir ons inhou nie, en dit is ook riglyne wat gekom het van nasionaal af. Laat ons binne 2 of 3 maande 'n aansuiveringsbegroting moet doen, maar dit is terselfdertyd soos wat die levels gelig word. En ons kan uitreik na die gemeenskappe toe op watter manier ook al. Laat ons tog die publieke deelname prosesse moet deurloop. Ek dink Zuma het dit gesê, die vrou wat in Kokta is, department of die dinge se. Sy het gesê die prosesse van publieke deelname moet nog steeds sy gang gaan. So ons kan nou die begroting goedkeur, maar dan moet 'n addisionele item bykom. Kan julle nie hoor nie? Ja, ons hoor vir jou. Dat daar 'n addisionele item moet bykom wat voorsiening maak vir 'n aansuiveringsbegroting na 3 maande om die impak van die pandemie op hierdie huidige begroting te besin oor weer. Ja. Aanvaarbaar.
Speaker. Ek is jammer, maar ek kan nie almal hoor nie, hulle opbreek verskriklik op. Het ek nou voorstel dat as die begroting aanvaar en dat as die begroting weer na die begroting kyk, hoe die pandemie vorder, dat as die begroting dan weer kan aanpas op 'n aansuiveringsbegroting, indien dit nodig is. Dis korrek. Is dit soos ons dit aanvaar? Dis is ons date speaker. So ons sal net 'n addisionele punt onder punt nommer 6 sit daar, so that council onder punt nommer 6, dan kan ons net bysit council will or notes the impact of the COVID-19 pandemic on the budget, and that a amended budget will be tabled if and when necessary. Goed. Aanvaarbaar. Almal verstaan almal dit so? So. Reg, dankie. Emin? Baie dankie Speaker. Dan kom ons by punt nommer 7. That's the memorandum in support of the third review and amendment of the 2017 to 2022 integrated development. Was op mute geweest. Ek wil graag 'n teenstem op die begroting soos voorgelê laat notuleer asseblief. Speaker, ons is al verby die punt dan. Ja, ons is ongelukkig nie. Ons is verby die punt. Speaker, dan sal ek vir u die teenstem e-pos wat ek geformuleer het. Daar's ongeveer 20 punte waarmee ek wil verskil van dit wat voorgelê is. So, want op hierdie stadium is al die besparings ten opsigte van kapitaalspandering in die begroting en gaan ons slegs 11 miljoen van ons eie geld gebruik. Speaker, point of order. Speaker. Net 'n oombliekie, julle breek op. Ek dink daar's te veel mense wat gelyktydig praat op die oomblik. Kan almal se mute afwees? Kan ons almal eers unmute please? Speaker, there was a point of order from Councillor Tunisi. Councillor Tunisi. Speaker, my point of order is to the councillor. He had an opportunity to raise all 120 points. We are now approving the budget, and unfortunately, we can't discuss the budget. We've discussed it, and all 20 points, he was in the meeting, so it's a point of order. Ons gaan dit nie nou bespreek nie. Dankie, Speaker. Speaker, ek wil dit nie bespreek nie. Ek wil net graag en motiveer asseblief. Goed, ons het nou hierdie begroting is goedgekeur met die wysiging wat daarby is. Indien enige verdere kommentaar is, kan jy die kommentaar skriftelik aan my kantoor rig. Baie dankie. Mag ek my teenstem genotuleer hê? Die toeleer raaks op Jakob se teenstem. Ons het klaar die begroting aanvaar met geen teenstemme nie. Ons het dus eenparig Speaker. Baie dankie. Ek is baie jammer, dit was 'n tegniese fout van my gewees om my opgesteek. Ons moet nie. Goed, MM. Dankie, Speaker. As I said, point number 7 is the memorandum in support of the third review of the amendment of the 2017 to 2022 integrated development plan. Speaker, as you know that each year we must review our IDP. This year we went through the full process again, and under discussion, the council will see that in the different chapters there have been minor changes and minor administrative updates as well. Chapter 4 there were no amendments, and the biggest one is the human development pipeline, and the integrated waste management plan was also updated, and as well as the disaster risk assessment of the key capital projects were updated, and then once again the KPIs remained the same, with some deletions relating to the completed projects and projects for which
funding is not available. All those amendments are attached as an annexure, and there's no financial implication. Therefore, the management recommendation is that the third revision and amendments to the 2017-18 to 2021-22 Integrated Development Plan of the Cape Agulhas Municipality be approved in terms of Section 32 of the Local Government Municipal Systems Act, and that the final amendments be submitted to the local government, provincial treasury, departments of local government, provincial treasury, national treasury, and the ODM, and that it be made public. Dankie MM. Goed raadslede, ek neem aan almal van julle het die dokument ontvang, almal kon dit deurgewerk het. Kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Raadslid Tunisi, sekondant, Raadslid Burger. Baie dankie. Thank you, Speaker. Then point number 8 is the quarterly performance report for quarter 3 from the 1st of January 2020 to 30 March 2020. And it's basically just to present the quarterly performance report of the municipality for this quarter to Council. The report is attached as an annexure to the item. And the management recommendation is that the quarterly performance report for quarter 3, that is from 1st January 2020 to 30 March 2020 be noted, and that this report be read in conjunction with the quarterly budget report, which is submitted to Council in terms of Section 52D of the MFMA. Dankie MM, dit is net vir notering. Just to be noted. Thank you. Thank you, Speaker. Then point number 9, item number 9, the reviewed and amendment of the social welfare policy. Councillors will recall that we had a discussion on this also at the Budget Steering Committee workshop, and we did promise that we're going to table it to this council meeting. The policy is attached, and I'm sure the councillors went through it specifically. Then the management recommendation is basically that council then consider the approval of the social welfare policy specific or to address the impact of the COVID-19 pandemic with effective date from 27 March 2020. Ek dink ons het 'n werkswinkel gehou oor hierdie aangeleentheid. Raadslid Martinez. Unmute asseblief. Raadslid Martinez. Speaker, ja, ek het hier die beleid gegaan hè. En die beleid is vir my 'n general beleid wat mos nou aangepas is om by Cape Agulhas te pas. Maar dit het nie riglyne van hoe byvoorbeeld die fonds wat ons het bestuur gaan word nie. Dit sê nie wie gaan dit bestuur nie, want daar's onduidelikheid oor dit. Kan ons hierdie beleid laat oorstaan en het werkswinkel met al die raadslede? Raadslid Martinez, ek dink ons kan die beleid in beginsel goedkeur en dan kan ons 'n werkswinkel hou spesifiek oor die punt rondom hoe dit bestuur gaan word. Ja. Is dit reg so? Dis reg. Goed, kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die beleid soos hy is met 'n werkswinkel oor die bestuur van die fondse? Voorstel, Raadslid Tunisi, sekondant. Ek is ook Raadslid Sals. Baie dankie. Laat dit net genotuleer word, Marius, dat ons 'n werkswinkel gaan hou rondom die bestuur van die fonds. Dankie. Amen. Dankie, Speaker. Punt nummer 10 is die konstruksie van die publieke toilette in Napier. Die raad is bewus daarvan dat daar redelike teenstand was teen die bou van die publieke toilette op die oorspronklik geïdentifiseerde area en nadat daar verskeie vergaderings met die beswaarmakers asook die wijkskomitee en die wijksraadslid was hulle aanbeveling dan dat die toilet liewer in die informele area gebou word in Napier en daarom was is die bestuursaanbeveling dan dat die raad die bou van die toilette in die informele area in steede van die posisie langs die ou kliniek in Napier goedkeur. Raadslid Sals.
Unmute. Okay. Dankie speaker. Tuurlijk sagte ons gister met die ding sagte ek dit toe. Met die boukontrakteur en meneer Breers was gister in die informele senter en ons het gepraat met oom Jan met die wijkkomiteelede. En ek en die boukontrakteur het weer intussen gesels. Hy het vir my gesê hy kan 5 toilette nou bou in die plakkerskamp. 2 bo, 2 in die middel en 1 disabled toilet. Is dit so in begin as ons as raad gaat goedkeur vir die bedrag. Hy gaan niks bysit of niks sien, maar hy is bereid om 2 bo, 2 in die middel en 1 onder disabled toilet te bou. Want hy kan nie al drie kan hy nie onderbou daar waar die bin gestaan het. Ons kan nie daar nie. So hy is bereid om die 5 te bou teen 'n prys, teen dieselfde prys. Goed. Speaker. Amen. Ek het verstaan daar was 'n vergadering met die wijkraadslid en die kontrakteur rondom dit. Maar ons sal dit ongelukkig nie so kan doen nie. Want as ons dit so gaan doen, dan gaan ons wesentlik afwyk van die plan en die tender wat aangevra is. So dis hoekom en wanneer die auditeure dan uitkom en vir ons vra, jy het so 'n tender uitgesit, gaan wys ons die gebou wat gebou was, dan kan ons hulle nie vir hulle wys nie. So dis hoekom die aanbeveling was dat spesifiek dieselfde toilet soos dit op tender geplaas is, dat daar so 'n toilet gebou word, dan dieselfde toilet moet in die informele area gebou word. So daar sal ek het dit gehoor, maar ons sal ongelukkig nie kan wesentlik afwyk van die plan nie. Net om seker te maak dat ons dit wel so kan doen. So ek sal met die praat hierna, dis reg. Speaker. Sien jy handjie nie? Ek het my hand op. O, is 'n bietjie donker daar. Ja, maar alle handjies lyk geel en alle handjies lyk dieselfde. Ek het 'n paar groot. Burgemeester. Ja, ek dink miskien, ek weet nou nie, ek het in die begin gesê, jy weet, rondom die bou van die publieke toilette in 'n informele nedersetting. Dis al die toilets op een, jy weet, erfie. En of hierdie ding, dan moet dit dan strategies in die middel van 'n informele nedersetting is. Wil ek eintlik net vra, sou hierdie kontrakteur bereid was, of sou wees, om dit dieselfde prys te bou, of ons nou daarmee miskien kan voortgaan. Ek verstaan ook, as ons die planne verander, moet ons dit dan moet ons dit vir 'n maand wag. Dan moet ons dit oorstaan, miskien kan ons hierdie toilet dan oorrol, dat dit in Julie maand gebou kan word, dat ons dit liewester adverteer in Junie maand, maar ek sal verkies dat die toilette in die informele nedersetting strategies reg gebou word, want sou iemand in die hoek bly van die informele nedersetting, en hy moet in die aand afstap tot in die middel, jy weet waar die publieke toilet is, dan het dit geen impak op daai persoon se lewe eintlik nie. Die persoon moet in koue en in waas, liewester die toilet soos die raadsit nou voorstel en die ou bereid is om te bou, dat is 2 in die kant bou en 2 en 1 in die middel, dit is vir my meer aanvaarbaar. Anders so nie, dan as ons sal probleme kry met die goedkeuring daarvan sonder dat die weet wetlike goed is verander het, dan kan ons dit dan maar liewes laat oorstaan en sê dat ons die geld oral, dat ons lieweste Julie bou hierdie toilette nie. Speaker? Burgemeester, Amen. Speaker, dit sal 'n impak op ons kapitaalbegroting vir volgende jaar wil hê, as ons dit nou oorrol. So dis die enigste ding wat ons het nou net die begroting goedgekeur, so as ons dit gaan oorrol, dan moet ons dit op die kapitaalbegroting vir volgende jaar plaas. Burgemeester, so ek hoor wat jy sê, maar dis die impak van die hele ding. Soos ek verstaan het, raadslid sal en die wijkkomitee en een van die beswaarmakers gister 3 areas uitgewys binne in die informele area waar so 'n toilet gebou kan word. En sal ons dit dan op die mees strategiese plek bou in die area waar daar tans geen ablisiegeriewe is nie.
Okay. Dis soos ek dit van Meiberg af verstaan het, burgemeester. Okay. Goed, kan ek dan 'n voorstel kry vir die bestuursaanbeveling, soos wat dit hier staan, dat die raad die bou van die toilette in die informele area in steede van die posisie langs die ou kliniek in Napier goedkeur? Kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding? Raad se Tunisi, sekondant. Speaker. Can I say something, Speaker? Quickly. Yeah. Speaker, I would have thought that all councillors would be super duper excited when management or when officials are saying to us, we are going to build ablution facilities in the informal settlement. I thought everyone was going to approve it. And I'm not saying that no one approved it. I was going to think that everyone was going to be excited. Because now with the COVID-19, this council has changed the building of a ablution facility, and just like Councillor Martinez always talks about COVID-19, we have made sure that we build ablution facility where it is needed. And I want to applaud you, MM, and the ward committee and the ward councillor of Napier to say that thank you very much, and Aziz also, and everyone else, to say really, where the need is, that's where we spend our budget. So thank you very much for this. We know that it was a short notice, the tender was out already, but the changes were made because we care for our people. Thank you very much. I approve that one also, Speaker. Thank you. Good. Thank you, Councillor Tunisi. Is there a seconder for your proposal? Secondant? Raadslid Souls. Baie dankie. Amen. Mute. Amen. Yes. Jy's op. Ek sit in werk hier tussen die agenda en die skerm. Speaker, die laaste punt in die gewone agenda is die een oor voedselverligting tydens die COVID-19 inperking, en dit gaan spesifiek oor die NGO's en die sopkombuise. Kan ek maar aangaan, Speaker? Ja, seker. Baie dankie. Die doel van die verslag is basies om die raad in te lig rakende die werksaamhede van die NGO's in die voorsiening van sop aan die gemeenskappe binne die Agulhas Municipality se gebied, asook die kriteria vir die sluit van memorandums of understandings met die NGO's. Ons het al reeds 'n bedrag van R200,000 aan 5 NGO's gegee vir die verskaffing van voedsel aan die gemeenskap, en dit is alreeds tydens die week van 13 April geïmplementeer. Huidiglik is daar tans 1 maand se fondse beskikbaar, soos per die vorige raadsbesluit. Soos dit hier staan, gaan die fondse, of sou die fondse dan teen einde Mei uitbetaal gewees het, afhangende wat die raad dan nou vandag besluit. Die volgende punt sal jy sien, daar sou die organisasies voorsien die gemeenskap met sop en brood 3 keer per week, en jy sal sien daar sou die aantal maaltye wat per week uitgedeel word of voorsien word deur die verskillende diensverskaffers wat ons tans daar het. Dan was daar van die burgemeesterskomitee se kant af spesifiek gekyk weer na die hele kwessie van voedselvoorsiening, en hulle het 3 opsies of 2 opsies aan die raad voorgehou. En burgemeester, ek weet nie of u verder wil praat rondom dit nie, maar basies gaan dit daarom dat ons aangaan op die voorgestelde wyse vir 3 maande, Junie, Julie en Augustus, maar dat ons dan ook 2 extra, en jy sal sien, dis die 2 wat in bold letters is, Liefdesnesie en Concerned Mothers daar byvoeg, en dan is eintlik 3, en dan ook die Predastar Christian Leaders Forum, wat dan spesifiek ook in Predastar hulle diens doen. Die kostes per maand, indien die raad die bedrag so goedkeur soos dit daar is R300,000, so vir die 3 maande sal dit R900,000 wees. Huidige fondse beskikbaar, en anders het dit bevestig, dis 7,000
R774.000 wat tans nog beskikbaar is. Dan die opsie 2 is 'n eenmalige oorbetaling en dis basies dan nou 'n betaling aan die SMA van R400.000 en hulle liewer dan vir 6 maande 20.000 porsies per maand vir ons bydra van R80.000 per maand. Jy sal ook sien onder daai punt spesifiek dat daar nog gelde uit beskikbaar is by verskeie van die dorpe en ek dink as ons net sien wat in die dorpe aangaan, sal sien die Vissersunie byvoorbeeld in Anniston, hulle het nie baie spandeer nie, maar dan weet ons ook dat daar baie ander hulp was in Anniston, waar mense alreeds kospakkies gekry het. Dis nou die munisipaliteitsin, daar's kospakkies wat deur WARA uitgedeel word, daar's kospakkies wat voorsien was van die departement van seevisserye, daar's kospakkies wat deur die departement van social development ook uitgedeel word. So ek dink ons moet sien dat daar niks gebeur op die fondse nie, in die wyke omdat die fondse nie spandeer is nie. Dis net dat daar baie meer deur ander departemente en individue ook gedoen word. En dan sal jy sien net in die laaste ene, die aflewering vir die 6 maande en die voorgestelde aflewerings per dorp of dan nou per NGO. En dan moet ons ook net onder aandag bring dat ons wel die NGO's moet bewys toon van hulle nuutste finansiële state voordat ons fondse aan hulle allokeer en die NGO's wat nie oor finansiële state beskik nie, kan ons ondersteun, maar daar sal dan toegelaat word dat hulle geregistreerde NGO wel geauditeerde state het as 'n tussenganger gaan optree, sodat fondse en laasgenoemde NGO's 'n bankrekening inbetaal moet word. Dan moet dan 'n samewerkingsooreenkoms tussen die twee betrokke NGO's wees. En noem ons dan ook dat die implementering van die voedingsskemas onderhewig is aan effektiewe, doeltreffende en deursigtige finansiële bestuur en interne beheerstelsels van die organisasies ingevolge artikel 67 van die MFMA. Die bestuursaanbeveling is dan dat die raad moet besluit watter opsie gebruik sal word vir die implementering van die voedingsskemas, dat die aangewese organisasies moet oor die nodige infrastruktuur beskik vir die implementering van 'n sopkombuisprojek, dat MOU's geteken word tussen KAM en die organisasies vir die implementering daarvan en dat organisasies verantwoordelik sal wees vir besturing van fondse ten opsigte van voedsel, brandstof, gas, elektrisiteit en kokke en is dus ingesluit by die donasie en dat die verkose organisasies 'n maandelikse rapportering aan die bestuurder menslike ontwikkeling doen aangaande die operasionele en finansiële bestuur van die sopkombuise vir die termyn van die ooreenkoms. Speaker. Speaker, die microfoon is nog op mute. Ag, skus. Ek het vier hande op. Ek gaan van die eerste na hand af begin tot op die laaste een. Laasdame Martinez. Speaker, baie dankie. Speaker, dit wat die munisipaliteit nou doen, of wil doen, is om die gemeenskappe te help met voedselvoorsiening. En ek weet van die NGO's wat huidiglik besig is met voedselvoorsiening. Ek weet watter van die NGO's is goeie NGO's wat dit baie deursigtig doen. En ek weet van NGO's wat die bevoegdheid het, wat die geriewe het om die kos voor te berei. En ek weet van NGO's wat wel finansiële verslae het. Ons moet nou baie versigtig wees hierso. As ons wil hê, jy moet ondersoeke inkom hier, na die munisipaliteit wat nou 'n skoon audit gekry het en dan moet ons 'n ding doen van gee vir 'n NGO geld namens 'n NGO om geld te spandeer. Concerned Mothers het ek inligting van is nie geregistreer met DSD nie. Concerned Mothers het nie finansiële verslae nie. Concerned Mothers
is 'n klompie vroumense wat die aangesind is in wijk 3. Hulle is aktiviste van wijk 3. En as ons nou weer ondersoeke het, dan moet ons vir concerned mothers belastingbetalers se geld gee as 'n NGO om 'n sopkombuis te bedryf. My voorstel sal wees, Speaker. Ons aanvaar opsie 1. Ek kan ook nie sien dat ons vir 'n besigheid soos Black Oyster R400,000 gaat gee om namens ons 'n voedsel sopkombuis te bedryf. Hulle kan hulle miljoen rand gebruik, is fyn. Maar my voorstel gaan wees, Speaker, laat ons die NGO's gebruik wat ons huidelik gebruik, né? Want hulle het vir ons goeie diens gelewer met finansiële verslae, met verslae oor wat hulle vir die mense gee en hoeveel hulle vir die mense gee. Ons kry vir Liefdesnessie on board. Ek het baie vertroue en respek vir Liefdesnessie. Dit is om die behoefte in wijk 3 aan te spreek. Maar hulle vir concerned mothers uit, want concerned mothers is 'n groot concern binne die gemeenskap. Ek het 'n caucusvergadering gestaan gehad. Daar's 'n vreeslike concern oor concerned mothers. En gee die bedrag geld wat concerned mothers sou gekry het vir hy kerkgroep, want hulle is apolities. En hulle het die geriewe om soveel kos te kan vervaardig vir wijk 6 en vir die gedeelte van wijk 3 vir wie concerned mothers nou kos moes gegee het. En dan kan hulle Nelson Mandela saal gebruik as 'n afsetpunt vir die gedeelte van wijk 3 en hulle moet 'n afsetpunt of afsetpunte in wijk 6 in Bredasdorp identifiseer waar hulle die voedsel gaan neem en dan kan die mense dit daarvan distribute. Maar hier gaan ek 'n duidelike lyn trek by die DIA se NGO van concerned mothers. Dankie Raadsdame Martinez. Die volgende ene is raadslid Raymond Baker. Dankie Speaker, kan jy my hoor? Ja, ons hoor jou. Kan jy my hoor? Asai. Dankie Speaker. Speaker, nee, ek wil ondersteun wat Raadsdame Martinez sê. En ek kan klem lê daarop dat die BCLF lewer tans 'n baie goeie uitstekende diens in die wijk 3 en wijk 6. Hulle 4 dan wijk 3 wat bedien word en dan 'n groot afsetpunt in wijk 6. En ek ben hulle is al betrokke al met voedsellewering vanaf die 27ste Maart tot einde April was elke dag 7 dae van die week. En so ek en my voorstel sal wees dat opsie 1 is aanvaarbaar, maar dat ons die concerned mothers uithaal. Die nuwe organisasie dat ons nie weet waarvan hulle kom nie en hulle is nie geregistreer ook nie. En dan dat ons daai geld oorsit ook na die BCLF en ons kan altyd nog 'n afsetpunt bysit in die wijk soos die Nelson Mandela saal waar hulle dan ook vanaf kan afset lewer. Tans doen hulle is daar 4 punte wat hulle reeds bedien elke derde dag van die week nou. Hulle so 'n bietjie afgeskaal nadat ons so hempels uitgedeel het en al dit en die ook voedsel regeer het. So opsie 1 met die wysiging dat concerned mothers uitgehaal word en dat daai geld oorgeplaas word na BCLF toe. Dankie Speaker. Dankie Raadslid Baker. Raadslid Marjorie Oktober. Ja, dankie Speaker. Speaker, my besorgdheid is nog altyd dat BCLF uitstekende werk verrig het in wijk 2 vir die afgelope tyd. Hulle was betyds met hulle etensvoorbereiding en dit was gedoen deur die lugmag en die kos was in al die wyke, in al die areas in die wijk versprei. So ek sal eintlik verkies dat BCLF wat tans nou aan boord is, dat hulle aan boord bly. Baie dankie Speaker. Dankie Raadslid Oktober. Ek verneem die lugmag het onttrek. Voor burgemeester? Burgemeester? Speaker, Dankie burgemeester, Speaker. jou microfoon. Ek het unmute. Ek het unmute, dis unmute. Kan julle my hoor nou? Ja, sy. Okay, voorsitter, Speaker, baie dankie. Voordat ek hierdie 2 opsies opgetrek het, was 'n evaluasie gedoen wat ek vir Raymond beopdrag het om evaluasie te doen oor die kosverspreiding oor die hele Kaap-Agulhas heen en ek het 'n verslag ontvang.
En ek het 'n gesprek getree met verskillende van die NGO's en ook dan met die SMA groep. Eerstens, Speaker, in die meeste van ons NGO's in die dorp is daar nog geld beskikbaar. So, en ek het die balanse juist daar, dit was tot en met verlede week, hierdie balanse binne in die NGO's rekening in verskillende dorpe. Hannes, indien die bedrag wat beskikbaar was, het ek gekry, die oorbetaling van die provinsie was hier R500,000, die begroting, in die huidige of die nuwe begroting is soos Hannes sê, dat is die R200,000 beskikbaar, en tot op die dag voor die amptenare en voor ons gepay het, was in die noodfonds wat ek in die lewe geroep het, was daar R74,000, maar dit was die bedrag voordat ons bydraes in daai rekening gestort kon geword het. Dit is die bedrag wat ek gekry het voordat ons gepay het. So ek weet nie hoeveel van die raadslede van Agulhas toestemming gegee het dat daar 'n bedrag van hulle pay afgetrek word in hierdie noodfonds is en hoeveel amptenare daar is nie. So ek weet nie, ek dink dit kan al 'n bietjie meer as R74,000 wees. Maar, voorsitter, is dat ek dink, ek as burgemeester kyk aan hierdie hele opset met 'n eagle's eye, en wat raadsdame Martinus nou sê, gesteun deur raadslid Byke, is dat ons sal natuurlik 'n verslag of 'n ondersoek sien gebeur as ons self in ons eie koppe ondersoek formuleer. Ons sal die fout soek as ons die fout in ons eie koppe het. So, die NGO's tot op vandag toe, en die verslag wat ek gekry uit die evalueringsverslag uit, is dat elke NGO in elke dorp, in elke wijk doen uitstekende werk, en dit het ek na verwys in my intredingsboodskap. Elke NGO, en die briewe wat ek ontvang het, die aansoekbrief wat ek ontvang het vanaf die BCLF, en dit is juist wat ek dit nou in hierdie verslag, in hierdie opsies inbring, dat ons die BCLF ondersteun deur 'n X-bedrag vir die werk wat hulle ook doen. Maar alle NGO's volgens my is geregistreer. Die concerned mothers is geregistreer, neem ek aan. En ek praat dan as iemand dan sê, hulle is nie geregistreer nie, maar die feite wat ek kry, dat hulle is 'n geregistreerde NGO by die departement van Social Development. Burgemeester, die microfoon is weer af. Nee man, ergens is dan 'n opbreek. Ek is knoppie weer druk. Kan jy my nou vir my hoor? Ja, ons kan nou hoor. Hoor jy nou? Ek raak, okay. Soms raak ek, jy weet, opgewonde, dan slaan my stem sommer weg. Maar, Speaker, MM, ek dink alle NGO's, my eagle eye dan is, ons moet seker maak in die volgende 3-4 maande, veral nou in die wintermaande, dat ons NGO's strategies en nie politiek strategies nie, en of ons nou 'n naam wil koppel aan 'n NGO. Ek kan ook sekerlik name koppel aan NGO's as ek as individu wil, maar as ons wil name koppel aan NGO's, dan is dit 'n naam, 'n koppel 'n naam aan 'n NGO, nie in my naam nie. Ek wil hê strategies in die volgende wintermaande, dat die NGO's in ons dorpe geplaas is, wat by ons mense uitkom, wat dien, wat al reeds bewys het, hulle lewer 'n taak in ons dorpe. Ons moet ook kyk na die volhoubaarheid van die tydperk. As ons sê, die eerste tabel wat ek opgemaak het, ek het uitgevind, in die verskillende dorpe word kos gemaak nou tussen R10 en R15 vir sop en brood. Dan is dit tussen R20 en R25 vir kos maak. Maar as ons geld wat nou tot ons beskikking is in die noodfonds wil rek, dan moet ons kyk na die kostes verbonde. Ons gaan mense kry wat gaan begin werk. Ons het mense wat ons red, ons in Agulhas het regtig by mense gedien met kos oor die afgelope paar weke. My voorstel sal wees dat ons kyk as raadslede aan die koste verbonde aan die kosvoorsiening, en dan kan jy sien dat ek gewerk het op 300 plus minus gemiddeld 300 ekstra as ons vir die NGO's ondersteun in die eerste opsie
ter bedrag van R10 per porsie. Dan is R10 per porsie eintlik nog redelik min, want hulle het gesê hulle betaal hulle kostes wat hulle maak het tussen R10 en R15 vir sop. Hoe dun of hoe dik die sop is, weet ek nie. Maar my tweede opsie is wat ek baie graag aan die raadslede wil voorlê, is dat ter ondersteuning aan die SMA, daar sal klaar R1 miljoen wat 'n donateur gegee het, en sy opdrag is dat die R1 miljoen gespandeer word in Struisbaai en Elim. En wat ek toe in gesprek was met hulle, dat sê, sou Agulhas aan boord kom om hierdie hele inisiatief te ondersteun, wil ek baie graag hê dat die R1 miljoen gereik word oor 5 of 6 maande binne die grense van die hele Agulhas area. So, my pleidooi is dat ons hierdie inisiatief ondersteun, dat ons 'n bydrae vir 20.000 porsies, as ons hierdie geld aan NGO's in die eerste opsie gaan gee, binne die eerste 2 maande sal hierdie geld dat definitief opwees. Dan ons ons die getalle bereik nie. Maar as ons kyk na die tweede opsie, ter ondersteuning van SMA, wat oor die hele Agulhas werk en werkskaffing doen, dan kom ons neer op R54 per porsie, wat bitter goeie tipe nutrition is. Ek het al dit self gesampel. Ek het nou die dag op Elim nie, ek het gaan kos uitdeel nie, ek het gaan proe en kyk of die effek reg gedoen is, want ek wil ook elke NGO kom besoek wanneer hulle kos uitdeel, as burgemeester, nie as 'n DA aktivis nie, maar ek wil vra vir die raad dat ons, soos ek gesê het, dat ons politiek een kant sit, dat ons kyk na ons mense, hoe lank ons hierdie voorsiening in ons gemeenskappe gaan ondersteun. Ons het 'n kwessie van tussen 2 maande of 6 maande. En ons kyk na die kostes daaraan verbonde. So, ek wil vra, Spreker, ek kan weer met die raadslede ooreenkom oor die verspreiding van die kos vanaf maandag tot Vrydag. Onthou net, SMA gee vir ons 1000 porsies per dag, maar dit kan ook 1500 porsies wees. Sodra die raad hierdie ding vandag sal besluit. So ons kan kyk dat meer mense, meer dorpe per dag in die per week kos kry. So my voorstel sal wees dat die opsie 2 werktewaag oorweeg word, sodat ons kyk na die kostes en die tydsduur van die hele voedingsprojek, en dat ons inkoop in die R1 miljoen wat al reeds daar ter tafel lê, en dat dit nie net op Elim en Struisbaai uitgedeel word. Baie dankie, Spreker. Speaker. Dankie, burgemeester. Raadslid Burger. Raadslid Burger. Raadslid Burger is nie in sy stoel nie, die vliegtuig is alleen nou daar, oor Asie. Raadslid Burger. Speaker, my hand was nie op nie. O, maar jou handjie is op die skerm. Ja, maar ek was hom dadelik. Was hy nou af? Goed, Raadslid Tunisi. Yebo, yes. Speaker, I want to caution. You must be careful what you say. You might end up in jail. I want to make a comment. I was under the impression that Luzette, our official at Human Development, when the recommendations came up to say who are the NGOs, she was supposed to have gotten the documentation to say, here are the NGOs that are registered and here are the NGOs that are not registered. Then, my biggest concern with regards to Councillor Martinez, it seems to me Councillor Martinez is racist. One, she does not want us to support concerned mothers. Is it because they are black? Let's not talk about DA activists or whatever, because if we have to talk about affiliation to political parties, we can do that. But my question is it because it's black ladies? And for the first time in Cape Agulhas, we have a black NGO, if I can put it that way. And also, SMA is an NGO also. Is it because they are white? No.
We need to make sure that we have our facts together, and we're not having a contract with Black Oyster. We're having a contract, if a MOU, we will be having with SMA. So I have a concern with regards to the councillor. If there's a race that is playing, then we need to deal with that one. So, I think our officials did not do their work to ensure that these NGOs are really registered, because under my understanding is that they are registered. Speaker of order, I want to raise a point of order here, please. I want to raise a point of order. Councillor Martinez, yes? I want Councillor Tunisi to backtrack that what she just said about race. I'm not going to do that. I am not a racist. I'm not going to do it. She must withdraw. I'm not a racist, and I'm not looking down on concerned mothers because of race. She must withdraw that statement. Never. I'm raising my point about concerned mothers. They don't have financial statements. They don't have a proper place where you can cook and where you can distribute. That is why I raised my points. And okay, there is a concern in the ward. Councillors, can we get back to the agenda point? There was a point that was raised that they are not registered. If they are not registered, we will investigate that, and it will come back to the council. Speaker, jy's on mute. Can I just get back to there was a point raised that the concerned mothers is not registered and they don't have financial statements. That will be investigated, and I will ask to get a report on that. So let's get back to the point. We've got two things that we have to discuss here, and I don't want any further discussions about it being a racist or whatever. That's not why we are here. We are here to look after the people of Cape Agulhas. That point that was raised that they are not registered, that will be investigated. And if they are not registered and that they don't have financial statements, the funds that we have allocated will be allocated to another instance. Right. Speaker. Burgemeester? Ja, ek stem dat ons net, soos ek gesê, al moet seker maak dat almal by DSD geregistreer is. Sou 'n NGO nog nie finansiële staat het nie, dit is omdat hulle nog nie geld ontvang het nie, maar dat so gou as moontlik dat ons hierdie NGO's wat ons op die lys het, wanneer hulle goed staande is, dat ons met die MOU's moet hulle aangaan. Dit gaan nie net soseer dat ons MOU's kan aangegaan word, maar ons gebruik die NGO's wanneer ons hulle nodig het in ons gemeenskappe. En veral nou in hierdie tydperk, ons weet nie of het nog vir 'n jaar gaan aandien nie, maar ons moet NGO's gebruik. Dan wil ek vra dat ek dink die concerned mothers, behalwe dat of hulle nou geregistreer word, dat hulle gebruik, ek dink met toestemming, gebruik hulle 'n saal om 'n kos te maak. En dat ons ter afsluiting van my kant af, dat ons die tweede opsie aanvaar vir die 5-6 maande se kosvoorsiening. En sodra ek nou 'n updated bedrag kry van die CFO van wat in daai bedrag is. As ons kyk na die tweede opsie, dan praat ons van R760,000 vir die volgende maande. Maar in die huidige fonds is daar alreeds, daar's 'n R14,000 wat ons nie ingereken het in hierdie bedrag nie, plus die bedrag wat nog moet bykom van die councillors en mag daar miskien in die afgelope week nog geld ingekom in daai spesifieke rekening. Ons sit ook met 'n uitdaging, voorsitter, as speaker, is dat binne in ons dorpe, ek wil net kyk hoeveel geld daar beskikbaar is, dat ons weer met die raad moet sit en raadstame Martinez het in die begin daarna verwys,
toe ons gekyk het na die beleid. Ek wil hê dat ons as raadslede moet 'n komitee vorm hoe ons oor die algemeen Kaap-Agulhas gaan bestuur binne in hierdie tydperk van COVID-19. Maar daar is die uitdaging in ons wyke, babas wat nou gebore word binne in hierdie tydperk van COVID, waar ouers nie vir die babas kan voorsien nie. En die tweede ding is, daar's kinders wat vanaf volgende week gaan skool toe gaan, wat nie, die ouers kan nie werk nie, en hulle kan nie sanitêre doekies bekostig nie, dat ons werklik kyk na daai twee aspekte binne in hierdie gemeenskaps hulp ook. Die voorsiening van die ondersteuning van ouers wat babas het, pasgebore babas, en dan kinders. Ek dink raadslid Burger kan ook sê, binne in wijk 5 was daar nou 'n etlike bedrag gebruik om sanitêre doekies vir jong kinders dat die geld wat oor is, dat ons werklik kyk na die ondersteuning op daai vlak van waar ouers werklik sukkel met hulle kinders en besonder soos die kinders wat skool toe gaan en sonder sanitêre doekies op die skoolbanke moet gaan sit vanaf maandag. Baie dankie, spreker. Goed, ek het 'n voorstel wat ons hier aanvaar vir die aanvaarding van die opsie 2 met die versoek ook dat daar gekyk word na die geregistrasie van die een spesifieke organisasie. Kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van opsie 2? Daar's mense se hande gereis wat wil praat op die punt. Volgens die reëls van orde moet u vir elkeen 'n geleentheid gee. U doen nie. Ek dink almal het gepraat al. Nee, Denny se hand is op, Byker se hand is op, Marjorie se hand is op. U moet vir elkeen 'n geleentheid gee. Goed, Marjorie het al gepraat oor die punt al. Altyd aan daar. Danny, Raadslid Europa. My hand is af. Raadslid Martinez, moenie spreek uitskel asseblief. Raadslid Europa. Dankie spreker. Ja, ek ondersteun Raadslid Martinez se versoek. Want die probleem wat ek het, spreker, in Arniston was die Council of Stakeholders wat vir 3 jaar die sopkombuis geran het in Arniston. Maar omdat hulle nie 'n auditverslag gehad het nie, toe was gesê, die MM dra kennis af van, hy het vir my 'n boodskap gestuur, dat hulle kan nie meer die sopkombuis hier in Arniston bedryf nie. En nou hoor ek, dat daar 'n NGO, wat moontlik nie geregistreer is nie, wat ook nie oor die nodige inligting het, wat papiere het, wat hulle moet hê nie, wat nou kos voorsien, en waarvoor daar 'n X-bedrag aan hulle toegeken gaan word, om kos te versprei. Ek dink dit is onregverdig dat sulke dinge moet plaasvind, dat sekere organisasies moet afgehaal word omdat hulle nie oor 'n auditverslag beskikbaar gehad het nie. En die wat nou nie het nie, hulle word nou ingebring. Het is 'n concern van my as raadslid, en ek glo aan vir die publiek daar buite ook, dat dit die manier is hoe die goed bedryf word in Agulhas Municipality. So wat 'n ander dinge vind ook die plaas wat ook nie reg is nie. Spreker, ons neem kennis daarvan, ons het dit reeds aangespreek daai punt. Raadslid Byker. Ja, dankie spreker, dat ek ook 'n kans weer kry. Spreker, tans ek stem saam met wat raadslid Europa sê. En die probleem is net, ons moet nou kyk na organisasies wat die beste diens tans lewer in ons gemeenskappe. Mense wat voldoen aan al die vereistes. En ek praat nou van my wijk, waar ek wijkraad het. Die BCLF doen 'n uitstekende diens. Die volgende organisasie wat hier is hier op die lys nou gehaal het, is die Ability, Blue Crane Ability.
ek meen daar word elke dag klomp maaltye gedoen en hulle het 'n NPO nommer, hulle is geregistreer. Die munisipaliteit het baie van hulle dienste al gebruik. En hulle haal eers die lysie en nou kom ons nou met 'n organisasie wat op die stadium en dit is wat mense in die gemeenskap sê en dit is wat ons sien. Met 'n organisasie wat absoluut niks nou doen vir die gemeenskap nie. Ek meen daai mieliemeel wat uitgedeel was vir die organisasie, dit was so opgemors dat die mense weer van daai gebied weer na die ander NPO's toe gekom het om weer hulp hier te kon soek het, want dis 'n probleem. So ek kan nie dit ondersteun nie. Ons moet kyk na die mense wat huidelik 'n goeie diens lewer, soos die BCLF, soos ek sê, daar's huidelik 4 afsetpunte in wijk 3. En ons kan sien die rye is lank, die mense is honger en hulle doen 'n uitstekende diens. So as ons die mense meer kan kapasiteit, ek meen dan kan die diens mos nog beter gelewer word en hulle doen ook dieselfde werk in wijk 6 in Beersa. En dan is die Blue Crane byvoorbeeld wat 'n NPO nommer en geregistreer is. Hoekom maak die munisipaliteit nie van daai organisasie dan geregistreer omdat daar nou onsekerheid is oor 'n organisasie wat geen registrasie het of nie die regte dokumente het nie. So en dan Speaker, dan is dit 'n punt wat ek nou weer wil terugkom na Raasdame Martinez het 'n punt van orde gereis, né? En ek voel net daai punt van orde is nie behoorlik aangespreek nou op die oomblik nie. En dit het gaan oor rasiste uitlating wat die onderburgemeester gemaak het. Kan ons bietjie kyk na die goed asseblief Speaker. Dankie. Dankie Raadslid Buyker. Die voorstel wat jy ook hier ingebring het is dat kan nie hoor. Kan Speaker weer herhaal? Dankie Raadslid Buyker. Ons sal weer die versoek wat gerig is wat om te verseker te maak dat die een organisasie wel voldoen aan die vereistes, sal ons na die raad toe moet bring. Ons sal die inligting moet kry rondom dit. Die inligting wat jy gesê het van 'n ander organisasie wat nie gebruik van maak nie, wat ook wel geregistreer is as 'n ding, sal ons ook moet ondersoek om te kyk of ons dit daarby kan sit. Rondom die ding wat jy gesê het, rondom die punt wat hy 'n goeie werk op die oomblik nou. Ja, nee is reg. Die punt wat jy geopper het rondom die punt van orde, ek het gesê ek gaan nie verdere bespreking toelaat rondom rasiste en wat ook al lewer nie. Dis nie waarvoor ons hier by hierdie raadsvergadering is nie. Burgemeester? Ja, baie dankie. Ek wil nou net gesê het op die laaste een, ek dink ons in hierdie tyd waar ons is, ek dink ons publiek wil hê dat leiers onnodig katterig en lelik met mekaar is nie. Ek dink ons moet mekaar ondersteun. Speaker, die opsies en die ondersoeke wat ek vandag voor die raad doen in die NGO's. Ek wil net vra dat sou hierdie besluit dan goedgekeur word dat NGO's MOU's kan, dat ons nie 'n MOU sal aangaan met 'n organisasie wat nie geregistreer is by DSD nie. So ons sal dit ondersoek, Lozet sal dit onmiddellik moet doen en ons sal dan dit gaan oor die verspreiding van kos in elke uithoek van die dorp. So ek wil net hê dat ons konsentreer op hierdie sensitiewe sake binne ons gemeenskappe nou asseblief en nie onnodige politieke goeders praat nie. Dankie. Goed, kan ek dan 'n voorstel kry by die wysiging? Ek sal baie graag wil hê dat na die ondersoek afgelaas is, dat ons weer 'n vergadering hou, maar nie na lang tyd nie, sodat ons hierdie goeders kan die gang kan kry, want dis die mense daar buitekant wat nie bedien word nie. Dat ons daai goeders net in plek kry. Raadslid Martinez. Mikrofoon. Ek wil voorstel dat ons die MOU's aangaan met die ander NGO's, né? Dit is nou behalwe Concerned Mothers. En laat ons Concerned Mothers se geld los eers by die munisipaliteit, sodat ons ondersoeke kan doen na alle moontlike NGO's, want dit is nog vir wijk 3. En saam met die wijkraadslid,
sodat hy ook kan 'n insig het oor wie is die NGO wat moet beheer vat van daai sopkombuis in Wijk 3. En sy voorstel was klaar gewees, die kerkgroep BLCF of whatever hulle naam is. Dit was klaar sy voorstel gewees. Ons moenie sekere NGO's voortrek nie, daar's boys for men ook. So moenie mense voortrek omdat sekere raadslede dit so wil hê nie. As ons nie die regte ding gaan doen, die burgemeester gaan hier 'n ondersoek kom, ek beloof dit. Daai mense het nie finansiële state nie. Jy kan nie sê omdat hulle nog nooit geld ontvang het nie, hulle moes gereis het. Hulle moes gereis het as hulle iets vir die gemeenskap wil doen, soos al die ander NGO's doen. Hulle het nog niks gedoen nie, hulle wag vir fondse. Hulle wag vir geld van government af. So my voorstel is MOU's behalwe consent mothers. Voorsitter, baie dankie. Ja, jammer dat ek net op nie reageer nie, maar ons moet vir almal 'n geleentheid gee. As ons nou sê, jy weet, die wijkstraat, dan gaan dit einde van die dag enige ding wat ons doen, het dan later ons onrok hang uit, politieke onrok of politieke vingers. Ons sal dit doen. En ek sal as burgemeester glad nie wil sien dat enige ondersoeke doen nie. En enigiets wat ek aanpak as burgemeester, doen ek met 'n oop gemoed. So enige ondersoek wat gedoen kan word, moet ek nie agter 'n deur gaan geraamte soek en sê, Here, ek kan nie slaap nie want ek het aan die raad verkeerde inligting deurgegee nie. Ek wil enigiets doen met 'n oop gemoed. En dit het ek tot sover probeer doen. Vir my is dit nou net dat ons werklik almal mekaar dra en abba deur die tydperk. Speaker, so ek wil ook sê, ek weet, daar is van die NGO's, ek dink raadslid Burger en Meals on Wheels se geld is reeds op. Ek wil nie hê dat hierdie ding te lank uitgereik word nie. As ons nou hierdie opsie goedkeur, dan soos raadsdam Eve gesê het, dat ons behalwe die ondersoeke wat gedoen moet word, dat ons die MOU's onmiddellik aangaan maandag, dinsdag, met die goedstaande NGO's en dat die wat ondersoek moet word, sal ons in die komende week doen. Maar die NGO's wat ons al reeds MOU's het en hulle het geld nodig, dat ons die geld kan oorbetaal. Die wat nog geld het, sal ons op aanvraag oorbetaal, soos die vissersunie, soos die Pier of Elim, hulle wat nog geld het in Klipdil en Protem. Maar dat hulle geld eers gebruik en dat ons die bedrag goedkeur en ons betaal oor soos hulle dit aanvra. Baie dankie, Speaker. Dankie, burgemeester. Daar's nog een persoon wat iets wil sê, is raadslid Jacobs, dan handel ons die punt af. Speaker, net voordat ek sien, Hannes se hand is ook oop. Goed, raadslid Jacobs, en dan sal ons vir Hannes en dan is die punt afgehandel. Dankie, Speaker. Ek wil graag net van die burgemeester weet, u sê dat u nie politiek bedryf nie. So ek wil graag weet, Woensdag toe u hierdie opsie 2 onderhandel het by Black Oyster Catcher, wat was die rol van meneer Madoda saam met u daar? Majola. Nee, Majola was nie. Masizoli was. Nee, okay, Speaker. Masizoli was genooi deur 'n NGO van Stanford. En die SMA ontvang sekere groentes en vrugtes op groot skaal, wat hulle ook dan deel met Bedaarstop se BCLF. So daar was 'n NGO wat genooi het vir Masizoli en hulle het gekom kyk hulle wil vir hom nooi om te kyk hoe hulle hierdie ding wat in Kapagallas nou van 'n brouwery omskep word in 'n kombuis wat help met kosvoorsiening ook binne in meer areas sê in die groter Romanus kan doen. Ek weet in die stad, ek dink Drakensberg of waar Stellenbosch is daar ook 'n brouwery wat omskep is, maar hulle wil eintlik kyk na meer gevalle want almal word die voorsiening is dat humanitêre hulp vir die volgende 6 maande van kritiese belang is binne in die hele Suid-Afrika. Daar's geen politiek betrokke nie. Ek het niks blou aangegaan nie, ek het niks politiek gepraat nie en soos wat ek gesê het op raadsdame Eve Martinez sy WhatsApp groep is dat daar's Raadslid Burger, ek het glad nie, hy's deel van die koördinering, maar ek en hy is nie in die strate en help kos uitdeel nie, maar net dat dinge vlot loop en dit was my versoek
aan elke raadslid reeds aan die begin, dat maak seker jou strategie, dat jou struktuur in jou wijk reg is. Baie dankie. Thank you, Speaker, op Raad Zoon se vraag. Dankie. Hannes van Biljon. Speaker, can I just say something before Hannes? Just short, please. No, I think with this discussion, everybody No, has I'm more just- than enough to say on this. I know. Hannes? Speaker, please. I just want. Hannes? Waar is Hannes? Ole Marcela is the Speaker of the province. Hannes? Ekskuus, dankie meneer die Speaker. Ek dink net wat belangrik is, as mense nou gaan kyk die beleid wat ons goedgekeur het, dink ek moet ons ou reeds gaan kyk, en ek dink dis waar die deursigtigheid inkom binne die hele proses, is dat ons gaan kyk, volgens my stede, en ek dink uit die verslag is dit baie duidelik, dat sekere van die mense het nie al die gelde gebruik nie, maar dat 'n mens eerder seker maak dat die hele proses gedryf word deur vraag. En nie soseer waar ons die vraag gaan sê, ons wil soveel etes 'n dag hê nie, maar dat ons gaan kyk wat die werklike behoefte van die gemeenskap is, in terme van die vraag. Nou dit is so, die proses wat ons nou mee besig is eintlik maar net 'n uitbreiding van die raad se bestaande programme van die SOP-kombuis, wat oor hierdie tydperk baie meer intensief is as gevolg van die COVID. So, wat ek net wil daardeur probeer sê, ons moet eerstens gaan kyk, wat is die werklike vraag van die mense wat dit nodig het, en as ons dan gaan kyk na die riglyne van die beleid wat ons goedgekeur het spesifiek tot dit moet koste verbonde wees en bekostigbaar wees wat die mense dan moet gaan kyk, dan moet dit daar 'n tydsaspek wees. Ons kan nie hierdie ding onbepaald doen en ons weet nie waarna toe ons op pad is nie. En wat ook belangrik is binne daai beleid spesifiek nou tot die pandemie, onthou ons is 'n derde lyn van waar dit deurval. So die gevalle waar mense nie hulp kry nie, waar mense nie kospakkies kry, so wat die MM vroeër genoem het ook, daar is soveel mense wat ondersteun word, en as ons dit nie gaan koördineer nie, dan gaan ons heel waarskynlik gelde gee, en nie dat ek sê ons moenie gee nie, want daar is 'n groot behoefte daar buite, maar wat ek sê, dit moet gekoördineer word, en dat ons gee, die gedeelte wat die raad gee, dat dit is waar daar werklik nog 'n behoefte is, wat nie binne die groter net vervang word nie. Dis eintlik maar net al wat ek wou deurgee. Dankie meneer die Speaker. Dankie Hannes. Goed, soos dat ek dit het, gaan ons nou die opsie 2 aanvaar, met die ondersoek wat ons gesê het, na die NGO's wat ons sê is nie geregistreer nie, of wat daar aanname is nie geregistreer nie, en dat ons dan die fondse sal skuif indien dit so is. Kan ons dit so aanvaar? Reg, Speaker. Sekondant? Laatste burger. Dankie. MM? Speaker, as daai concerned mothers gaan 'n MOU kry, ek wil my teenstem laat notuleer asseblief. Ek gaan nie moet bedrog saam nie. Daai mense het nie finansiële verslaan nie. Speaker, raadstaat meteen. De raadstaat meteen. Speaker het ons almal het aanvaar, daar gaan 'n ondersoek wees. Sou hulle nie legit wees, nie sal hulle nie kry nie, maar moenie so van die waar, die waarse wiele gaan oor jou voete ry. Moenie so in die ry opspring nie asseblief tog. Speaker, Raymond Ross was die burgemeester se PA wat bedrog gepleeg het met R15,000 wat nou nog, of 25 wat nou nog ondersoek moet word. Hy is die een wat hierdie NGO's gaan identifiseer het. Dat moet net gaan oor Speaker, stop die selskap nou, stop net daai selskap nou asseblief. Ons is nou klaar met hierdie punt. Laat ons waardigheid behou. Kan ondersoek word, sê ek mos. Kan ons na die volgende punt wat in komitees gaan? Waar is die MM? Ek is nog hier, Speaker. Goed, ons die volgende punt wat ons het is in komitee. So ons gaan nou, dis die laaste punt is in komitee, so ons gaan nou vir die publiek, sal nou ongelukkig nie verder kan deelneem aan die vergadering nie. Ek het 'n versoek aan die raadslede, as ons in komitee is, beteken dit, dis net jy wat in jou kantoor is, of in jou plek is, want dit is wat beteken in komitee. Baie dankie. Amen.